Potchefstroom is skatryk aan ongelooflike geskiedenis, interessante mense, stories en verhale van groot geeste en hegte gemeenskap. Maar nie allemaal op die dorpse lewe is aldag so rooskleurig nie. Die 230 kinders vir wie die Abraham Kiel kinderhuis het thuis te bied, gaan nie noodwendig van jare sprookies kersfees kan hê nie. Maar Abraham Kriel Kinderhuis se liggiefees wat vanjaar vir 'n derde keer plaasvind, bring hoop, opwinding en samesyn. Katrien Simon werk al sedert 1982 by die kinderhuis, waarvan sy 15 jaar lank al die hoof is. Katrien, hoe het jy betrokke geraak? Jong, my man het 35 jaar gelede hierheen gekom om die boekhouding van die kinderhuis oor te neem en hy het later hoof geword en toe hy aftree, toe het ek hoof geword. Dis 'n lang tyd. So die hele familie is betrokke. Ja, nee, dit is so, want as jy by 'n kinderhuis werk, dan het jy nodig om die ondersteuning van jou hele gesin te hê. Hoe gebeur dit dat die kinders hier beland? Daar word 'n ondersoek deur buite maatskaplike organisasies gedoen wanneer daar 'n aanmelding is en dan word daar deur die kinderhof word daar dan aansoek gedoen en dan kyk ons wat se plek het ons beskikbaar en dan neem ons die kinders op. Ons het 9 huise en ons sit die kinders in verskillende ouderdomsgroepe sodat hulle groepsgepas gehelp word en saam kan maats wees en kuier. Ons het opgeleide kinderversorgers wat gekwalifiseerd is. Dan het ons natuurlik maatskaplike werkers wat 'n eislike werk doen. Afgesien van die versorging, die befondsing, hoe werk dit hier by julle, Katrien? Ek wil amper vir jou sê dit werk nie altyd nie. Ons kry 47% van ons uitgawes by die departement. Die ander 53% is die personeel van die kinderhuis voor verantwoordelik. En van daar die liggiefees. Ah, dis ons een groot fondsinsameling per jaar. En die dorp ondersteun julle? Die dorp ondersteun ons fantasties. Ons het begin in 2015 en ons sien uit na hierdie jaar. Ons dink dit gaan 'n rekordbreker wees. Wat beteken die liggiefees vir die kinders? Hulle raak seker opgewonde. Hulle help werk en hulle is baie opgewonde daaroor want dit is pragtig. Vir elke personeellid en elke kind is dit 'n voorreg om deel te wees van hierdie liggiefees. Katrien se seun Christie het saam met die kinderhuiskinders groot geword. Hy werk tans as hoof van kindersorg by die seunsafdeling en is ook die bestuurder van die liggiefees. Dit was 'n vreeslike aanpassing vir 'n klein seentjie om skielik sy erf te deel met 230 kinders. Ek het dit verskriklik geniet. Hier natuurlik daar's soos met alle dinge, is daar positiewe en negatiewe goed. Die positiewe en die negatiewe totaal oorskadu. Van my beste maats vandag is ouppies wat saam met my in die kinderhuis was. Rusien, dit was nie oorspronklik jou beplanning om hier te kom werk en hier te kom vestig nie. Hoe dit toe gebeur? Ek het eers so ver gevlug as wat ek kon. Toe het Potch my teruggeroep en toe het ek en my pa in besigheid ingegaan. Maar die kinderhuis het my altyd so in my agterkop gesit. Die strukture, administrasie en beplanning van hierdie fees word alles deur die personeel onderneem. En meer as 90% van die infrastruktuur word self deur die personeel ontwerp om kostes te bespaar. Die beplanning is amper die lekkerste deel. Ja. Ons droom Januarie deur. Dan in Februarie begin ons dink wat gaan ons nodig het om hierdie droom nou waar te maak. Ja. In Mei maand dan begin ons liggies bou. Wat min mense weet is dis eintlik net 4 mense wat hierdie liggies opsit. So. Wat vir op 'n terrein van 3 vierkante kilometer nogal harde werk is. Hoeveel liggies en hoeveel bedrading is daar hier? Ek gaan probeer onthou. Ons het 3 vierkante kilometer het ek reeds gesê. Daarop gebruik ons so 40 kilometer se elektriese draad. Dit is 89 kilometer se liggies wat ons dan bedra. 89 kilometer. Dis fyn. En dit werk uit op so 890.000 liggies wat ons in totaal het. Hierdie tonnel hier agter, ek dink is 'n hoogtepunt en ek kan nie wag om dit te sien nie, maar vanjaar is hy langer as nog ooit tevore. Ons het hom, hy was laas jaar lank, hy was 32 meter lank. Ons het hom hierdie jaar amper verdubbel. Hy's nou so 53 meter lank. Hy gebruik eintlik min liggies. Daar's 350 stringe op hom, so dis maar 3500 liggies wat op hom is.
Jy het 'n leeftyd hier deurgebring so ver. Jy gaan nog vir baie jare betrokke wees. Wat beteken hierdie plek en sy kinders vir jou en hoekom sou jy mense wil aanmoedig om betrokke te raak? Abram Kriel is in my opinie die beste plek waar kinders kan bly as hulle nie by hulle huis kan bly nie. Die kinders is hier omdat daar rarig foute is by hulle huis. En ons is die mense wat na hulle moet kyk. Jolandi Orton is reeds vir 3 jaar een van die inwoners by Abram Kriel. Sy is 'n senior dogter wat woon in huis Omega en skool gaan by Volkies in die dorp. Vir my is dit baie lekker om hier te bly. Ons is 23 meisies in 'n afdeling. Daar is gewoonlik 3 meisies in 'n kamer en ons het elkeen het 'n werk soos jou chores wat jy moet doen. Ja. Ja, as elkeen sy deel doen, kom ons lekker weer weg. En hoe voel julle elke jaar oor die liggiefees? So week vir die liggiefees, ons nou, dit is van liggiefees is op pad. Almal is nervous, jy weet, dit gaan baie harde werk wees en as die liggiefees verby is dan mis jy amper die ding van die werk in die aand. Dis jy daai mens, klomp mense om jou. Is dit nou ook jou derde jaar? Ja. Wat kan ons verwag? Ek het dit nog nie gesien nie. Absoluut mind blown. Dis al wat ek kan sê. Elke jaar dan het die liggiefees 'n manier van hy is beter, hy is meer. Ja. Dis iets uit 'n sprokieswêreld. Dis my baie groot voorreg om julle almal vanaand by die derde liggiefees van die kinderhuis welkom te heet. Julle wat hier sit, wat op een of ander wyse 'n bydrae gelewer het om hierdie liggiefees moontlik te maak. Baie welkom en baie dankie. Die oomblik het pas aangebreek om al die liggies aan te sit. Once the sun goes down and these lights go up, it's absolutely amazing. This is indeed a lights festival of note. Die liggiefees het dramatiese verandering gebring aan die kinderhuis. Mense is bewus van die kinderhuis, die bydraes begin weer toeneem. Ons is baie dankbaar. Dis 'n droom wat bewaarheid word. En as iemand wil kom kyk, wat kan hulle nie mis by die liggiefees nie? Ek dink nie daar's enigiets wat hulle kan bekostig om te mis nie. Ek dink dit is ongelooflik mooi. Ek gaan dit sê, die langste liggietonnel in Suid-Afrika en hierdie dansliggies van ons en dis maar 'n stukkie van die groot mooi. Ja, en miskien wil ek sê, julle weet daar's 'n sokkiebaan, 'n dansbaan ook daar langs die tent. Daar's die optredes van al die ouens wat kom wat baie besonder is. Hier's heerlike kos. Nee, hier's baie om voor te kom. My kerswens vir die kinders is dat elkeen se behoefte van die hart hier aangespreek kan word. Ons kerswens is 'n onmoontlike wens en dit is dat dit wat die kinders hier gebring het net weggevat kan word. Wanneer mense saam staan en mekaar ondersteun, is daar hoop. Dit is 'n lig wat die donkerte oopbreek om ons te herinner dat ons nie alleen is nie. Die Abram Kriel Kinderhuis in Potchefstroom se liggiefees is die perfekte beeld om die Kersfees in jou agterkop te hou. Maak hom kyk self. Is nog vir 'n week aan en beslis die moeite werd.